In die nuus vanaand, die huurvlug met Palestynse vlugtelinge is vermoedelik deur 'n misleidende organisasie gereël. President Ramaphosa laat hom uit oor die FSA se lees-sitplek by die G20-beraad. SABC gasheer uitsaaier van die G20 SA 2025. Goeienaand en welkom by die nuus in Afrikaans. Die Departement van Binnelandse Sake sê hy ondersoek beweringe dat 'n ongeregistreerde en misleidende organisasie die vlug van 153 Palestynë na Suid-Afrika gereël het. Die Palestynë het gister onaangekondig op 'n huurvlug van Nairobi by die OR Tambo internasionale lughawe aan die Oosrand aangekom. Die Palestynse ambassade het vroeër in 'n verklaring daarop gesinspeel dat die organisasie wat die groep na Suid-Afrika gebring het, die humanitêre situasie in Gaza uitbuit en hulle reis op 'n onreëlmatige en onverantwoordelike manier gereël het. Nadat probleme met die groep se aankoms in Suid-Afrika ontstaan het, het die organisasie na bewering probeer om sy verantwoordelikheid te ontken. Die aankoms van die Palestynë het groot verwarring veroorsaak en uiteindelik daartoe gelei dat die groep vir meer as 12 uur in die vliegtuig moes bly, terwyl die departemente van internasionale betrekkinge en binnelandse sake klarigheid oor hulle aankoms probeer kry het. Die grensbestuursowerheid wou hulle aanvanklik nie toelaat om die vliegtuig te verlaat nie, omdat hulle nie die nodige reisstempels van Israel in hulle paspoorte gehad het nie. Na ingryping van die regering kon hulle uitklim, waarna 23 lede van die groep na ander bestemmings vertrek het. Die ander 130 is tans onder die sorg van Gift of the Givers, ingevolge voorwaardes van die immigrasiewetgewing. Dit sluit in 90 dae visumvrye toegang in die land. President Cyril Ramaphosa sê die regering ondersoek die omstandighede rondom die aankoms van die Palestynë. Ordinarily, we would have said they should go back because they didn't have any documentation. But out of empathy, out of compassion, and because they are a people that we as South Africa have raised our hands to support, we felt that we should accept them and process their matter. So their matter is being processed, we are discussing it, our intelligence agency is involved, and the Home Affairs is involved, and DERCO is also involved. So we're going to do a proper evaluation. Die stigter van Gift of the Givers, Dr. Imtiaz Sooliman, het Israel geblameer en beweer dat dit 'n gekoördineerde poging is om Palestynë te ontheem. This is not the first flight. This is the second flight. We only knew about the second flight after we heard from the relatives of the first flight. This seems to be a coordinated effort from Israel to carry out a process of ethnic cleansing. A lot of them in the first plane didn't even know where they were going to. They paid a huge amount of money. Their clothes, medical supplies, hygiene was all taken away from them by Israel at the border. Die sekretaris-generaal van die ANC, Fikile Mbalula, het die regering daarvan beskuldig dat hy nie behoorlik gekommunikeer het nie. You want government to explain that there is a group of people, 130, arriving at OR Tambo, the Palestinians and all of that, how were they processed, what happened? Border management is an agency of government, and they will explain their procedures. That we gave them forms to sign, and that is it. It ends there. But you need a political leader of this government to have voted. Even in the GNU, where's Schreiber? Explaining what are the laws that have been followed to accept the Palestinians in this country. Die Palestynse ambassade het Suid-Afrika bedank dat hy tydelike visums aan die groep van 130 toegestaan het wat in die land agtergebly het. 'n Aanval waarin 2 mense by die Heimstraat woonstelle in Wentworth in Durban dood is, kan moontlik bendeverwant wees. Die KwaZulu-Natalse polisie sê minstens 2 verdagtes het uit 'n voertuig geklim en op mense buite 'n woonstel begin skiet. 7 mense is ook in die skietery gewond. Die polisiewoordvoerder Robert Netjunda sê die moontlikheid dat dit verband hou met dwelms of gebiedsbeheer kan nie uitgesluit word nie. Die soektog na die verdagtes duur voort. Die woordvoerder van die Ekurhuleni Metropolisie glo dat sy geïntimideer is na haar hantering van die blouligsage waarby die geskorste waarnemende polisiehoof Brigadier Julius Mkwanazi betrek word.
Luitenant-kolonel Kelebogile Tepa het voor die Madlanga-kommissie verskyn wat korrupsie en inmengery in die polisie ondersoek. Die tweede getuie, getuie D, het getuig oor sy betrokkenheid in 'n operasie van die metropolisie waarin 'n winkeleienaar vermoor is. Beamptes in Mkwanazi se eenheid is gevolglik opdrag gegee om die moord te verdoesel. Die EMPD-woordvoerder, luitenant-kolonel Kelebogile Tepa, het getuig dat sy in Julie 2023 deur 3 mans aangeval is, nadat hulle haar voertuig genader het en 'n vuurwapen op haar gerig het. Sy glo die voorval is beplan om haar te intimideer. I think what hurt me the most with everything that was said at that point, it was then, it is things that are work related, and the fact that, they want a phone from me and the information which they want, and the fact that they would be, sorry, commissioners. I was hit on the head with a firearm. Getuie D het bevestig dat hy van 'n liggaam ontslae moes raak in opdrag van Mkwanazi na 'n voorval wat hy sê afpersing was wat skeef geloop het. JD Mkwanazi said that we needed to throw the suspect's body into a mine shaft or dump it into a dam. As he said this, he looked at me. Viandre then in turn informed me that I must take the body and dump it. They will show me where and that I should relax. Die kommissie se verrigtinge word volgende week hervat. Die DA sê sy mislukte wantroue-mosie teen die premier van Gauteng, Panyaza Lesufi, gaan hom nie van stryd bring nie. Lede van die provinsiale wetgewer het teen die mosie gestem en dit as ligsinnig en sonder enige gronde bestempel. Die DA het in die mosie aangevoer dat Lesufi die provinsie swak regeer en dat hy nie daarin geslaag het om die ekonomie en veiligheid in die provinsie te verbeter nie. Die DA wou Lesufi voor die einde van die dag uit sy ampt verwyder. Die ANC, die EFF, die MK-party, Bossa, Action SA en die Patriotic Alliance het dit egter nie toegelaat nie. We all agreed that this motion is frivolous, that it's reckless and that it will create unnecessary instability, and that the government of provincial unity is working so well. As the IFP, we could not support a motion that will plunge our province again into a crisis of not having a government. Therefore, for us, we see it as just political posturing. It's an open secret that they are the ones who actually voted for Panyaza Lesufi in on the basis that he would have obviously exercised patronage and offered them some level of strategic portfolios that they need to run, and subsequently to that, they had removed and divorced themselves away from this. Die DA-leier in Gauteng sê die mislukte mosie is nie terugslags nie. We have said, as being commanded by the Zondo Commission, you must hold government to account as political parties. We are not going to sit back and allow the people of Gauteng to be misled in terms of the reports that are there. We're not going to allow a situation where there's continuous mismanagement. Tatlere het teen die mosie gestem, terwyl 24 ten gunste daarvan was. Die DA sê hy gaan hom nou na die hof wend om van Lesufi ontslae te raak. Finansiële nuus en president Ramaphosa laat hom uit oor die FSA. Bly ingeskakel. Ekonome verwag positiewe nuus vir Suid-Afrika later vanaand wanneer die internasionale graderingsagentskap Standard & Poor sy hersiene kredietgradering vir die land bekend maak. S&P se gradering van Suid-Afrika staan tans op 3 vlakke onder beleggingsgraad, maar met 'n positiewe vooruitsig. Ekonome sê die stygende begrotingssurplus, die laer inflasieteiken en die verwagting dat staatsskuld gaan stabiliseer, soos in Woensdag se begrotingsraamwerk vir die mediumtermyn bekend gemaak is goeie nuus vir 'n positiewe kredietgraderingsaanpassing.
A lower inflation target means South Africa can have more interest rate cuts, and as a consequence of lower interest rates, South Africa could see faster economic growth and, of course, lower unemployment. All of these factors are concerning to the to Standard & Poor's, who felt that South Africa's economic growth was too low and unemployment too high. Looking forwards, if South Africa doesn't see a credit rating upgrade tonight, we do expect it to see it come next year. Ander ontleeders sê die verwydering van Suid-Afrika van die gryslys en die vordering wat gemaak word om strukturele ekonomiese uitdagings te takel, tel in die land se guns. I think it is reasonable to expect that we should be getting the good news coming from the latest ratings review, given that all these other things that they've been complaining about, starting from the supply of electricity, talking to logistics, we've seen some improvements when it comes to that side, and also the latest being the grey listing part of things. Suid-Afrika se kredietgradering het die afgelope 2 jaar stadig maar seker verbeter nadat die land in 2017 tot rommelstatus afgegradeer is. Die wêreld se fokus verskuif na Suid-Afrika later die maand met die SABC wat jou regstreekse dekking bied as amptelike gasheer-uitsaaier van die G20-beraad 2025. Skakel in op jou gunsteling van 18 SABC radiostasies vir al die aksie. In dieptedekking op die SABC nuuskanaal, SABC Lehigh en SABC 1, 2 en 3. Alles is ook aanlyn op al die SABC sosiale platforms en op ons spesiale G20 aanlyn kanaal beskikbaar. G20 Suid-Afrika, ons bring dit tuis. President Cyril Ramaphosa sal nie die G20 presidentskap aan die FSA kan oorhandig nie, aangesien president Donald Trump besluit het om die beraad te boikot. Die FSA bied die G20 beraad volgende jaar aan. Ramaphosa het Kliptown in Soweto besoek waar hy met 'n SAIK-verslaggewer gepraat het. Hy het gesê hy sal op 'n simboliese wyse die presidentskap aan die FSA oorhandig. Now, I have said in the past, I don't want to hand over to an empty chair, but the empty chair will be there. Probably symbolically hand over to that empty chair and then talk to President Trump and say, even though you are not here, I am now handing over to you the reins of chairing or being president of the G20. Because the G20 as an entity continues, whether they are here or not. Terwyl temperature wêreldwyd aanhou styg, is dit die wêreld se oseane wat die gevolge van klimaatsverandering dra, veral marine ekosisteme en kusgemeenskappe. In Kobega in die Oos-Kaap waarsku navorsers aan die Nelson Mandela Universiteit dat oseaanverwarming nie net die biodiversiteit bedreig nie, maar ook die voedselsekerheid en lewensbestaan van diegene wat 'n bestaan uit die oseaan maak. Klimaatsverandering hou egter nie net negatiewe gevolge vir die seelewe en natuur in nie, maar ook 'n bedreiging vir die mens se gesondheid. Like an increase in the frequency of extreme storms and ocean acidification, and all of these have secondary impacts on coastal and marine ecosystems. All of these impacts do affect our marine organisms in terms of biodiversity, fisheries, and also us as humans. In 2023 het Suid-Afrika se visserye en ander verwante bedrywe meer as 19 miljard rand gegenereer. Die impak van klimaatsverandering sal ook 'n verlies aan werksgeleenthede beteken. Uitvoere en die bydrae wat die visserysektor tot die bruto binnelandse produk maak, sal ook daaronder lê. And this obviously has direct and indirect impacts on local fisheries, from the commercial scale through to subsistence and recreational scale fisheries. So fishery species can either be directly declining in numbers as a result of climate change. We tend to see that species are moving to different habitats or deeper waters to escape warmer conditions. And this obviously would require fishers to adapt their methods, invest more time and effort into fishing due to having to travel further from fishing sites or spend more time fishing, which obviously incurs a cost to them.
Wêreldleiers het al by vorige G20 berade verskeie beleide en wette bespreek om die gevolge van klimaatsverandering se uitwerking op die oseaan te verbeter. Die doel van die gesprekke is om die volhoubaarheid en lewensduur van oseane te bevorder. Die minister van Finansies, Enoch Godongwana, het met 4 parlementêre komitees vergader om sy mediumtermyn begrotingsbeleidsverklaring met parlementslede te bespreek. Godongwana is uitgevra oor die aankondiging van die hersiene inflasieteiken. Godongwana sê die besluit om die teiken vir inflasie na 3% aan te pas is nie geneem om armes te benadeel nie. There's a mistaken economic argument, an assumption in this economic argument, and that argument is that inflation targeted by of necessity will generate higher interest rate and therefore higher cost, which is a problem because what we have said currently still stands in inflation is hovering around 3%. We're just reinforcing that. And our projection is that interest rate as a result of a lower inflation are also going to come down, which will cushion the impact on the poor and their cost of living. Die adjunkminister van Finansies het ontken dat hy op internasionale vlak beïnvloed is om die inflasieteiken te hersien. I want to start with the conspiracy theory was first peddled in the Sunday Times that the minister had gone to the United States recently to meet with Goldman Sachs and JP Morgan, who changed his mind in the inflation target. That is inaccurate. The minister, in fact, did not travel to Washington. He had delegated me to do so. And in that time, I can also say the following, in full disclosure to Parliament, that JP Morgan we did take a meeting with them. Sarupen het erken dat Goldman Sachs na die departement uitgereik het, maar dat daar geen geheime vergadering met die multinasionale bank gehou is nie. Die lugdiens Fly Safair en die Suid-Afrikaanse kajuitbemanningsvereniging het 'n salarisooreenkoms bereik. Dit bring 'n einde aan die byna 2 weke lange staking, waar tydens die werkgewer die werkers uitgesluit het. Fly Safair sê die ooreenkoms sluit 'n 4 jaar loonverhoging van tussen 6 en 6,9% en 'n gewaarborgde bonus van 7,5% in. Die werkers het aanvanklik 15% geëis. There is quite a few benefits that we believe we can still negotiate and which we will starting from next week with the Department of Hence we call this one phase 1. Phase 2 will be looking at things like your overtime, Sunday pay, lunch hour pay, maternity leaves and payments during maternity leaves, standby. So there's other things that are still going to be negotiated. We can now move forward with multi-year agreements in place for both the pilots and the cabin attendants, knowing that our crew will be stable for the next 4 years. Our efforts now can shift to fully focus on our passengers and to prepare for the upcoming busy season. Nou vir 'n kykie na die markaanwysers soos om sluitingstyd. Net hierna die sportnuus en ook die weer vir môre, bly ingeskakel. Die Springbok-kaptein Siya Kolisi sê Suid-Afrika pak môre 'n Italiaanse span in Turyn wat meesters is by die afbreekpunte. Na die Azuri se indrukwekkende sege verlede naweek oor Australië, weet die wêreldkampioene dat 'n taai stryd voorlê. Kolisi sê die stryd by die afbreekpunte gaan 'n groot rol speel in die uitslag van die wedstryd. It's not only last week, but when we played them in South Africa as well, it was one of the big things that they were good at against us. We struggled the first game, and that was one of the big reasons why, it was hard for us to win that game. So we know how good they are. We've done our homework, and we're going to have to make sure that we look after it properly this weekend. En 'n splinternuwe wêreldklas plesierskip ontvangsarea by die Mosselbaai hawe in die Wes-Kaap het amptelik sy deure geopen.
Dit is net betyds vir die begin van die 2025-26 passasiersskipseisoen. Die uitbreiding sal nie net toerisme in die gebied 'n hupstoot gee nie, dit sal ook die ervaring van besoekers verbeter en die tuinroete verder vestig as een van Suid-Afrika se voorste plesierskipbestemmings. 'n Nuwe hoofstuk vir toerisme in Mossel Bay. Die aankoms van die SA Diana het die nuwe passasierskipseisoen amptelik geopen. Sy staan gemeer hier agter ons, fantasties om haar in ons waters te sien. En dan op dieselfde tyd het ons ook ons nuwe fasiliteite vir ontvangs om ons passasiers te welkom, vandag ook gelunch. Die nuwe ontvangsarea is geriefliker, bied beter sekuriteit en verseker 'n gladde en professionele aankomsproses vir internasionale besoekers. So that's in line with the airlines or the airports will mean that the Port of Mossel Bay has got now the right to disembark and embark passengers. So that is going to automatically contribute to the growth of Mossel Bay, tourism development, economic development and also job opportunities for the locals. Elke skip wat by die hawe aandoen, bring honderde besoekers wat by plaaslike restaurante eet, inkopies doen in die dorp en die streek se besienswaardighede verken. In the last 24-25 season, Mossel Bay welcomed just over 32,000 passengers with 25 cruise liners visiting the shores, bringing roughly around 45 million rand to the local GDP economy. Tanya Krause, SAK nuus, Mossel Bay in die Weskaap. En dis al waarvoor ons tyd het vanaand. Ons is môre aand terug en wel om 6:15 op SABC2. Geniet die naweek.